Vir 'n eiendom om 'n beleggingseiendom te wees, het jy nodig dat jy 'n redelike huur vir daai eiendom kry. Maar as jy die sommetjie gaan maak op dit wat jy investeer en net die huur as opbrengs, dan gaan jy sien dat dit nie sin maak nie. So dit is baie belangrik dat die potensiaal vir kapitale groei ook daar moet wees by hierdie eiendom. Jy gaan tipies vind dat jou huur gaan iewers tussen, ek op die oomblik afhangend van waar jy koop en hoe goed jy koop, iewers tussen 6 en 9% of so dalk opbrengs vir jou gaan gee. Nou dis te min om dit die moeite werd te maak om in eiendom te gaan belê. So jy kort daai oor tyd, kom ons sê 3 tot 5, hopelik miskien selfs 3 tot 8% groei in die kapitale waarde van daai eiendom om regtig waarde as 'n belegging uit jou eiendom uit te gaan kry.